is Callas Vloggers terug. Hierdie keer vanuit Kaapstad. Ek dink die vorige video was waar ek op 'n strand in die Suid-Kaap gestap het. Maar ek het toe intussen teruggetrek Kaapstad hè. So hierdie vlog gebeur vanuit hier. Maar dit behels ook George. Glo dit of nie. Ek vlieg vanmiddag George toe om Eden gemeente. Dit was die kerk waarby ek betrokke was en wat ek gereeld bygewoon het in George terwyl ek daar gewoon het. Hulle het 'n konsert aan. Hulle het 'n konsert vir hierdie jaar gedoen ter hulle 10de bestaansjaar feesviering en ek sien hulle herhaal dit toe. En 2 maande terug besluit ek okay. Ons moet die konsert bietjie weer gaan kyk. Ek het dit baie geniet verlede jaar. Verlede jaar was dit November maand. Dit is hierdie jaar in ja, wat is vandag die 13de September. So in September. Ons sal kyk wat die aand inhou. Dit is 'n vlugtige besoek. So ons sal sien wat gebeur. Reg, ek hoop jy volg lekker saam. Die werk vir die dag is klaar, dit is afgehandel, ek is op pad lughawe toe, dit is nou super half en 2 en die vlug wat ek neem stuig 2:15 op en ek sien uit vir dit, ons op pad lughawe toe, die vertoning kom al in orde. Daarsooi, dit is nou 2:05. Gemaak tot op Kaapstad Internationale Lughawe. Veilig vinnig gery eindelijk. Die pad was stil en vinnig die sekuriteit en ek het daarom nou nie bagasie wat ek in die maag van die vliegtuig sit nie, maar dit het dit wel vinniger gemaak om deur te kom. En die sekuriteit vlugtig gewees, baie vinnig nou by Exclusive Books rondgeloop, daar bietjie gekyk wat daar aangaan en ja, skalk en boek is so. Nou sit ek hier by die hek waar ons ingaan en wag vir die vliegtuig. Ek gaan nou eindelijk nog lank sit en my eerste boek lees en ander dinge doen. Goed, ons gesels weer. Veilig aan boord, daar het nou toe nog 'n interessante geval gebeur, storiekie, die sal ek later vertel. Daar is hy, ons is hier so by Eden gemeente en gereed vir aksie. Ons moet nou deurstap daar aan die kant toe om die kerk. Die skare wat begin inbeweeg. Natuurlijk ook, ja. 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 Ja.
Ek het nou al saam hierdie keer 'n paar keer gehoor soos dit ons moet doen. En ek het verkoos uitgedaag, daar moet 'n Neil Diamond tribute show iewers moet gebeur. So ek wil hier is. Ek het gou vinnig 'n paar minute, sekondes Pike vertoning. Dit was so, hoe lank was dit nou? 2.5 ure met 'n halfuur breek en baie lekker gewees. Fantastiese musiek, fantastiese kunstenaars. Musikaal briljant. Goed geoefen. Werklik goed. So, ek is baie bly ek het gekom van die kamp af vir die ene so mooi bestuuring vir die vriendin wat ek raak geloof het op die liggaam in Kaapstad. Dit was baie, ja, definitief een godgegewe moment dat ek weer terug by die kerk is waar ek 2 jaar deel van gevorm het en by was baie dan gebeur is weer in die toekoms. Ons sal sien. Baie geniet en dit was vrolik. Lekker gewees. Hier stukkie neem ek op. Ek het toe nou nie gisteraand ingesit in die video nie. Of opgeneem nie. Eerder, die storiekie wat ek wou vertel het oor wie ek toe op die liggaam raak loop. Een pasiënt van my wat by toe ek op George gewerk, hier in George gewerk het, geoefen het, is toe gewerk in Kaapstad. In die aard van die saak toe ek nader stap om aan boord te klim, kyk mens natuurlijk, daar ken jy iemand wat die plek toe gaan wat jy lank gewerk het.
En toe staan sy reg voor my. En sy het 'n paar keer by my geoefen. En raak ons aan die gesels en kon lekker oor die weg kom. Toe ek op die vliegtuig klim, het ek van my sitplek geskuif en langs haar gaan sit. En so lekker gesels. Ek weet nie wat is die kanse. So iets het nog nie met my gebeur. Iemand wat ek ken en weet van nie. So, dit was 'n baie prettige en ja, nee, ek moes vir die show kom, vir die vertoning. Dit is baie goed gewees. En ja, dit is maar net nog 'n bewys dat die Here 'n ou raakloop op onverwagte maniere. En dit was nie een van dit. Baie geniet. En ja, dus as jy moes nou saam met iemand reis, is die tyd duur, gaan sommer vir baie vinniger verby. Vir alles mense ook die hele tyd gesels. So, ja, dat is dit. En ons sien uit na 'n volgende avontuur. Jy moet mooi loop.